Amper 1000 inwoners van Fochville in Gauteng, insluitend bejaardes en hospitaalpasiënte, sit die afgelope 5 weke reeds met droë krane. Dit nadat Randwater watertoevoer tot die gebied begin beperk het, omdat die plaaslike munisipaliteit se historiese skuld meer as 1 miljard rand beloop. Marula Media het gaan uitvind wat inwoners nou te doen staan. 'n Sinkgat het verlede week in Littleton, Centurion geval en toegang tot 25 huise, 'n skool en 'n kerk beperk. Die sinkgat is nou deel van die meer as 50 net in Centurion, waarvoor die Tshwane Metro nie geld het om reg te maak nie. Marula Media het met kenners gesels oor die impak hiervan op inwoners en wat gedoen kan word om die krisis beter te bestuur. 'n Vrou wat by die dood omgedraai het nadat sy van 'n hoogte op Tafelberg geval het, het nou 'n 100 000 rand ingesamel vir reddingswerkers wat haar destyds te hulp gesnel het. Dit het sy gedoen deur die einste berg 64 keer te klim, net 2 jaar na haar ongeluk. Cornelia Hietge het met haar oor die besonderse prestasie gesels. François Lensley, bekend vir sy rol as Marco in Sewende Laan, erken dat die afgelope paar jaar vir hom 'n opdraande pad was. Maar die berg is geklim en nou kan hy uitsien na 'n belovende toekoms. Die 48-jarige akteur hou deesdae sy lyf dokter in die kyknetsepie Binnelanders. Mizaan Hatting het met hom gesels oor sy nederige begin en besonderse passie vir messe maak. Vir die laaste 10 jaar het die musikant Sean Reid agter die skerms naam gemaak as liedjieskrywer, gitaarspeler en tegnikus vir van die land se grootste Afrikaanse kunstenaars. Hy betree egter nou vir die eerste keer self die kollig met sy debuut enkelsnit Spreek jou vry en sê dit voel asof sy dekadelange loopbaan nou tot hierdie groot oomblik gelei het. Die 31-jarige gesels ook openhartig oor sy noue band met Theuns Jordaan wat in November 2021 sy stryd teen leukemie verloor het. Lees dit alles en nog meer die naweek op marulamedia.co.za.